Goeiedag en baie welkom by hierdie oordenking. Ons skrifgedeelte vandag is uit Filippense 1 vanaf vers 9. Kom ons lees saam. Ek bid juis dat julle liefde al hoe meer sal toeneem in kennis en insig, om die dinge wat saak maak te kan onderskei, sodat julle met die oog op die dag van Christus innerlik suiwer en onberispelik kan wees, gevul met die vrug van geregtigheid deur Jesus Christus tot verheerliking en lof van God. Ek bid juis dat julle liefde al hoe meer sal toeneem in kennis en insig, om die dinge wat saak maak te kan onderskei. In Romeine 12 vers 2 sê hy, en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed of denke, sodat julle kan beproef of kan onderskei wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Met hierdie eenvoudige stelling vestig hy 'n verhouding tussen ons toewyding aan die proses van geestelike formasie en ons vermoë om die wil van God te onderskei en te doen. Onderskeiding ontstaan binne die konteks van ons vriendskap met God, soos dit gekweek word deur gebed. Terwyl ons meer gemaklik word in afsondering en stilte, ontdek ons dat die dinge wat ons die meeste nodig het om reg te stel, op te los en uit te sorteer, in ons lewens eindelik nie op denkvlak reggestel, opgelos of uitgesorteer kan word nie. Hulle sal opgelos word op die luistervlak, waar God se Gees saam met ons gees getuig oor die dinge wat waar is, en waar wysheid as 'n suiwer geskenk vir ons gegee word. Onderskeiding is eerstens 'n gewoonte, 'n manier van sien, 'n ander manier wat uiteindelik ons hele lewe deurdring. Dit is 'n hoë graadse oplettendheid, het iemand eendag vir my gesê. 'n Hoë graadse oplettendheid op God. So intiem dat ons 'n ingebore sin vir God se teenwoordigheid en doel ontwikkel in die alledaagse oomblikke van ons lewens. Soos Ignatius van Loyola dit omskryf het, is die doel van onderskeiding om God in alle dinge te vind, sodat ons God kan lief hê en dan kan dien in alle dinge. Onderskeiding is ook 'n geestelike praktyk wat ons help om die unieke dinge en die unieke verhoudinge van ons lewens raak te sien. Te sien wat gaan gebeur voordat dit gebeur. Dis nie waar sê hy nie, dis onderskeiding. Onderskeiding help ons om die liefde te soek in al daardie unieke verhoudinge. En wanneer die Heilige Gees saam ons bid, is onderskeiding 'n baie natuurlike proses wat ons volg om die wil van God in ons en in ons verhoudinge te kan sien. Ons kyk na Jesus se lewe as voorbeeld van gebed en afsondering vir homself en vir ander. Jesus het werklik ekstra tyd vir afsondering en gebed gemaak op belangrike keerpunte in sy lewe. Matteus 4 vind ons hom in die woestyn, waar hy met versoekings worstel oor hoe hy op sy roeping moet reageer. In Lukas 6 het hy die nag alleen gebid en deurgebring voordat hy besluit het watter disippels hy sou kies. Beslis een van die belangrikste besluite in sy bediening. En in Lukas 22 sien ons hom alleen in die tuin worstel met die roeping om na die kruis toe te gaan. Hy het nie sy eensaamheid verlaat voordat hy nie daardeur geworstel het nie. Oortuig, onderskei van wat God se wil vir hom was en bereid homself daarvoor oor te gee. As Jesus se lewe ons iets wys, wys dit ons dat om die wil van God te onderskei en dit te doen, twee baie verskillende dinge kan wees. Terwyl hy altyd 'n redelike begrip gehad het van wat die wil van God vir hom was, was die werklike uitdaging om daarin te gaan en dit te doen baie anders. Wat hy altyd gedoen het, selfs as dit bloed, sweet en trane beteken het, het hy onderskeiding staat gemaak. Die onderskeiding en uitvoering van God se wil was die getroue ritme van sy lewe in sy bediening.
Paulus bid, Filippense 1, dat die groeiende liefde van God hierdie onderskeidingsvermoë sal bewerk. Dat die liefde van God ons sal wys wat om te doen net soos die liefde van God ook vir Jesus en Paulus gewys het wat om te doen. 'N liefde wat nie roes nie, is 'n liefde wat die heeltyd onderskei wat die volgende proses van ons lewe is. 'N onderskeidingsvermoë wat ons help om waarlik lief te hê. 'N onderskeiding wat ons help om die regte vrug te kweek tot verheerliking van die een wat die vrug gee. Ek bid dit is ook 'n smag dit. Ek begeer dit vir julle dat julle liefde sal meer word. Ons het gehoor ons mag nie begeer nie behalwe as dit die liefde is. My gebed vandag is dat die Heilige Gees ons sal help om te onderskei van dit wat die liefde werklik in ons lewens soek. Te onderskei wat is dit wat liefde na jaag. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die Heilige Gees wat ons help om te onderskei tussen dit wat ons moet doen en dit wat ons nie moet doen nie. Dit wat ons moet leef en dit wat ons nie moet leef nie. Dit wat ons moet ja moet sê en dit wat ons nie voor ja moet sê nie. Dankie vir dit. En ons bid dat hierdie onderskeiding meer en meer sal groei soos wat ons meer en meer in verhouding tot U groei. In Jesus naam. Amen.